Asai, joh, daar is hy, nou is ek lekker, Charmaine, dankie. Dankie vir die geleentheid, dit was amazing geweest, die aanbidding, verlede naweek se aanbidding. Anel, dankie vir die manier hoe jy die aankondigings doen, jy het net so 'n natuurlike manier om met mense te praat, en die Here gebruik jou regtig, en die hele aanbiddingsspan, dankie vir julle, is altyd vir ons so lekker om hier te wees. Ons praat vandag oor vriendelikheid. Jy kan maar opsit daar op die skerm, thanks. Ons praat vandag oor vriendelikheid, en vriendelikheid is ook 'n vrug van die Gees, en ek wil eintlik begin met hierdie storie. Toe ek in my tweede jaar was, aan die einde van my tweede jaar met my teologiese studies, so ek het voltyds geswat, ek was nog in die huis gewees, ek was 'n student gewees, dan in die kerk, ek was deel van 'n denominasie, dan was daar nou predikante wat op verlof wil gaan Desember, en dan met hierdie teologiese studente vir hulle instaan by hulle gemeentes. Nou kan jy dink, jy laat 'n tweedejaars student los op hierdie gemeente, nê? Nou ek weet die Heilige Gees is wonderlik, en hy werk deur 'n ou, en hy praat deur 'n ou en alles, maar jy weet net genoeg om eintlik soveel nonsens droog te maak, nê? Ek weet, ons het ook nou mos al vir teologiese studente geleentheid gegee om so 'n bietjie aankondigings te doen, en miskien jy weet, ietsie in te lei, of 'n deel van die preek te preek, of wat ook al, ons ek so al, woe, luister hier, dis, maar in elk geval, maar dis maar ook my persoonlikheid, nee, so ek is so 'n bietjie, maar in elk geval, hierdie spesifieke gemeente, sal nooit vergeet nie, ek moet nou preek, en net voordat ek preek, sê hulle, wil net 'n aankondiging maak, kom ons sê, kan broer Jenus asseblief vir ons staan. Nou ek weet, jy is die broer Jenus nie, maar sal broer Jenus asseblief vir ons staan? Julle broer Jenus is betrap in 'n buite-egtelike verhouding. Sy vrou sit langs hom daar in die kerk, nê? Sy begin in trane uit te bars. Ek sit daar, ek dink by myself, ek begin my somme te maak. Wil ek regtig 'n pastoor wees? Is dit wat pastore moet doen? Jy weet, met hulle mense so voor almal uithaal in die gehoor. Ek meen, ek het net daar besluit, ek wil nie deel wees eintlik van so 'n bediening, of so 'n kerk, of so 'n manier, of wat ook al nie. Dit was dit was vir my 'n wake-up call gewees, om te sien hoe mense werk met ander mense. Ek het nooit die geleentheid gehad om weer met daai persone 'n pad te stap en te hoor presies wat het gebeur of wat ook al nie, maar daar was heel duidelik rekonsiliasie geweest. Dis hoekom hulle langs mekaar gesit het, dis hoekom hulle verhouding probeer herstel het en die pad verder vorentoe met mekaar wou stap en so, maar ja, ek weet nie of daai spesifieke geleentheid opbouend of enigstens behulpsaam was nie. En toe lees ek net weer hierdie afgelope tyd Galasiërs 5, vers 22 en 23, die vrug van die Gees. En die vrug van die Gees is mos, as jy dit nou net vinnig opsom, is dit nou vreugde, vrede, vriendelikheid, getrouheid, goedheid, geduld, sagmoedigheid, selfbeheersing, en dan dit waaruit eintlik die hele vrug vloei, is die liefde. En hierdie is nie karaktertrekke wat jy kan opmaak nie. Jy kan nie dit, ek wil amper sê, jy kan nie jou vriendelikheidsmasker opsit, of jou geduldmasker opsit, en nou draai jy hom vandag nie. Dis iets wat die Gees binne in jou werk. Dis iets wat jy beoefen in die Gees. Die Bybel gaan bietjie net vroeër in daai gedeelte sê hy, wandel in die Gees, dat jy nie die begeerlikhede van jou vlees sal nakom nie. So ons is geneig om in die vlees te leef. Ons is geneig om, jy weet, ongeduldig te wees en onvriendelik te wees en nie vrede te beleef nie. Nou, as jy vir my net so vinnig vra, daai lysie, wat sou ek sê is die belangrikste ten opsigte van daai paar karaktertrekke wat daar gelys is? Sou ek sê liefde, baie belangrik. Vreugde is belangrik. Wat het die wêreld nou nodig? Meer as ooit van tevore. Vrede. Geduld. Ja, ons het almal 'n goeie dosis geduld nodig, nê? Maar vriendelikheid. Wie het nou vriendelikheid nodig? Nê? Dit voel vir my so half na 'n vrug wat oorbodig is. Jy's of vriendelik of jy's nie vriendelik nie. Jy weet ek meen, party van julle is dit, as jy hier ingestap kom, jy sien sommer, hierdie is 'n vriendelike mens of nie.
Partykeer is dit vir my daar in ons gemeente, sê ek vir Annelie wat die mense by die deur plaas en so, dan sê ek dink jy moet weer daai oom by die deur plaas nie, dit werk nie. Hy moet nog werk aan sy vrug van vriendelikheid, of van sy gawe van, geestelike gawe van gasvryheid, of wat ook al. Maar ja, so vriendelikheid, is dit regtig iets wat ons nodig het? So wat ons vandag gaan doen is, ons gaan in 'n neutedop, gaan ons vriendelikheid op die tafel sit, en ons gaan hom so 'n bietjie uitpak en kyk, wat beteken dit, wat beteken hierdie vrug? Want ek dink, dis 10 een van die vrugte wat die grootste misverstand oorgaan. Ons verstaan nie vriendelikheid nie, so dalk net vanuit die staanspoor uit, ek beskou myself as 'n geweldige vriendelike mens. Ongelooflik, nê? So ek weet, julle kan almal getuig daarvan. Nee, ek stap na mense toe, ek wil uitvind hoe gaan dit met hulle, ek wil lag, ek wil bly wees, dis vir my lekker om vriendelik te wees, dis vir my net, dis iets wat natuurlik na my toe kom, en toe kom ek agter, maar dis eintlik glad nie waaroor hierdie vrug gaan nie. So, dalk net 'n paar miskonsepsies, is vriendelikheid, ons is partykeer bang om vriendelik te wees, want 'n vriend van die wêreld is 'n vyand van God. So ons moet nie te vriendelik wees nie, want dan, en jy kan na die volgende slide toe gaan, gaan ons aanvaardend wees teenoor mense. En ons wil tog nie mense aanvaar nie. Jy weet, en ons wil mense nie goedkeur nie. So ek wil nie te vriendelik wees nie, waarom moet ek staan ten opsigte van die wêreld, en die wêreld se goggas, en die sondes, en die dinge in hierdie wêreld, en sekularisme, en hulle leef ongoddelik, jy weet, hoe behoort ek myself te posisioneer? Want ek is tog so bang, dat ek gaan aanvaardend optree, of ek gaan hulle gedrag goedkeur. En ek wil net tog, so ek sal eerder dan staan aan die kant van ongeskiktheid. Jy weet, so as 'n ou hier by my kom staan met 'n tjoef. Weet julle wat 'n tjoef? As jy van daai elektroniese rookstoffies, nee, tjoef so. Nee. Amper soos 'n trein, maar nie heeltemal so groot nie. Maar so as 'n ou daar by my kom staan, en hy kom staan met sy bier, en of hy jy weet, twee mense wat nie vir my lekker lyk nie, of wat ook al, jy weet, dan ek gaan nou so half, as ek ongeskik is, gaan ek hulle nader trek na die Here toe. Jy weet, as ek nou regtig vir hulle gaan wys hoe ek voel oor hierdie ding. Ek gaan ons nou 'n standpunt inneem. Jy weet, ek gaan 'n standpunt inneem, ek trek nou hierdie ouderling baadjie van my aan, en ek moet net nog my wit das aan sit, en dan gaan hulle nou, as ek nou regtig hulle sleg genoeg laat voel, dan gaan hulle voel, maar Jesus, okay, nee, ek wil deel wees van julle kerk. Hoe kan ek inskakel? Waar kan ek deel raak van julle ouens se kerk? So vriendelikheid is nie om nice te wees nie. En ek dink dis baie keer, dis 'n nice ou. En ons kry mos hierdie verskillende very important people, very draining people, very resourceful people, en dan kry jy hierdie very nice people. Hierdie vriendelikheid, die vrug van die Gees van vriendelikheid is nie nice mense nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. So wat ek gaan doen is, ek het na die woord gaan kyk, vriendelikheid, en dis eintlik 'n goeie Afrikaanse beskrywing vir die woord vriendelikheid, is die woord goedertierendheid. Goedertierendheid. En die woordjie goedertierendheid is afgelei uit 'n paar woorde uit. Die een woord is Christos. Nou, Christos, aan wat laat dit jou dink, as jy daai Griekse woord hoor? Christos, né? Christos. Christus beteken die gesalfde een. Hy's gesalf. En daar's baie stam aan hierdie woord, want wat is Christus? Christus is useful, fit for use. Hy's gereed om gebruik te word. In omstandighede, in 'n situasie, kan hy gebruik word. Dis wat vriendelikheid is, om in die oomblik bruikbaar te wees vir die Here. Om gebruik te wees, om gereed te wees, om voorbereid te wees, om reg te wees. Here, gebruik my vandag, so as ek uit hierdie diens uitstap, as ek uit my huis uitstap, as ek in my werksplek instap, as ek by 'n kuier instap, as ek gaan golf speel, waar ook al, dan sê ek, Here, gebruik my. Ek gaan vriendelik wees vandag.
fit for use. I'm fit for use. Maar as jy gaan kyk na die Engelse beskrywing van, dan sê hy, and the fruit of the Spirit is kindness. Nie gentleness. Gentleness is sagmoedigheid, né? Maar vriendelikheid, en daar's eintlik 'n ou Engelse woord wat hulle begin met kind. Net C-Y-N-D, kind. En dit spruit weer eintlik uit, kom ons maak mens na ons beeld en gelykenis, human, kind. So as jy dink aan jou mens wees, is jy geskape. Jy's geskaap om 'n blessing te wees vir ander mense. Nie 'n finansiële blessing nie, maar as mense jou paaie kruis, jou pad kruis, as hulle met jou te doen kry, dan beleef hulle beleef die Here. Hulle beleef 'n behoefte word aangespreek. Hulle behoort te beleef dat jy's lief vir hulle, jy gee om vir hulle, jy's bereid om 'n ekstra myl met hulle te stap. Daar's niks so erg om met iemand te praat en jy voel so half oorbodig en jy voel so half maar hierdie ou wil niks met my te doen hê nie en hy hou nie van my nie en jy weet ons het niks om oor te praat of wat ook al nie. Soek dan die kontakpunte. Soek die neutrale grond, soek die gemeenskaplike doelwit. Soek iets. Maar moenie net mense hanteer asof hulle niks werd is, nie? Want elkeen dra hierdie beeld van God binne in hulle. Dis dalk nou baie vaag. Daai beeld is dalk baie vaag. En ek ken mense wie se beeld van Christus binne in hulle vervaag het. Ek meen, en dit behoort my en jou grootste doelwit van ons lewe te wees, om daai beeld op te roep. Om daai beeld lewendig te roep binne in mense. So, hoe lyk dit om vriendelikheid uit te leef? En dan, ek meen, kan ons net gaan na een persoon toe, nê? Ek meen, jy gaan dit nie leer by enige ander persoon as by die persoon van Jesus Christus nie. Ek meen, hy het die naam. Ek weet, is nie Christus nie, is Christus, maar hy is so fit for use, hy is so gereed in elke situasie en in omstandighede. So wat die storie wat ek vir julle wil vertel, voordat ons dit op die skerm gaan sit, is die storie van Jesus wat besig is, hy stap na die tempel toe, tempelplein, en hy gaan nou die mense begin daar bedien met die woord, maar dis 'n fantastiese tyd in Jerusalem. Almal het gekom en nou wil hulle die fees van tabernakels vier, of die hittefees. Nou dis 'n fees waar hulle eintlik terugverwys na hulle journey in die woestyn, waar hulle in tente gebly het, waar die Here voorsien het, waar die Here hulle beskerm het, en dan sê die Here vir hulle, elke liewe jaar, op 'n spesifieke tyd moet julle vir 'n week lank weer in 'n tent gaan woon, en julle moet onthou, julle moet herinner word van my teenwoordigheid, my beskerming, my heerlikheid in julle lewe. So hierdie is eintlik so 'n amazing tyd binne in daai stad, binne in daai dorp. Dis die fees van Sukkot en dis hulle fokus. Maar nou is daar ander mense daar wat beginne geafronteer raak deur Jesus. Hulle bou 'n negatiewe emosie op teenoor Jesus. Hulle is die skrifgeleerdes, die fariseërs, die sadduseërs, en hulle het net een fokus om hom in 'n strik te betrap, om hom uit te vang. En dan kan julle nie glo wat hulle doen nie. Hulle gebruik 'n werklike situasie met 'n werklike mens. Hulle bring hierdie mens se vuil wasgoed voor hom. En dan wil hulle hom nou uitvang met iemand anders se hartseer en iemand anders se verlies en iemand anders se sonde. Dit is die wreedste ding wat ek nog in my lewe gelees het. Dis verskriklik. So kom ons gaan na hierdie gedeelte toe. Vroeg die oggend het hy weer by die tempelterrein aangekom, die hele volk het na hom gekom en hy het gaan sit en hulle geleer. Nou, net daai is so amazing. 'n leermeester of 'n rabbi sou nooit sit nie, hy sou altyd staan en leer. Hy is die een met die autoriteit. En is net prakties baie makliker. 'n Ou wat staan, hy kan lekker hard praat, almal kan hom sien, almal kan hom hoor. Jesus kies om te sit. Hy sit daar tussen almal. Dis asof hy weet wat kom. En hy het hulle geleer.
Die skrifkenners en die fariseërs bring toe 'n vrou wat op oorspel betrap is. Ja, nou hierdie is al klaar vir my so 'n vuil storie, is 'n vuil besigheid. Dit beteken daai ouens moes redelik naby aan daai vertrek of selfs in daai vertrek gewees het toe daai daad van oorspel plaasgevind het. So hulle het gewag vir hierdie geleentheid. Nou weet ek nie of dit een van hulle vriende was of hulle dit afgespreek het, wat het gebeur nie, maar jy sien niks van die man nie. Die man is nie daar nie. Waar is die man? Hoekom is hy nie ook daar nie? Jy weet, it takes two to tango, né? Ek meen, dit vat 2 mense om lekker te kry. So hier's hy, en hy, en hulle vang haar, hulle bring haar, en nou bring hulle haar voor Jesus. Hulle laat haar in die middel staan, so hulle maak haar die spektakel, hulle maak haar die fokus. Net soos daai dag toe ek in daai kerk gesit het, voordat ek moes preek, en hulle vra vir daai oom om te staan, en hulle sê vir hom, meneer Jenus, staan jy op, jy het mos die oorspel gepleeg. Hulle sê toe vir hom, meester, hierdie vrou is op heterdaad betrap, terwyl sy oorspel pleeg. Jy ken ons die wet. Jy weet hoe werk die wet? In die wet van Moses, in die wet het Moses ons beveel om sulke vroue te stenig, maar wat sê u? Wat sê u van die wet? Want al wat ons by u sien is, ons sien baie liefde, maar ons sien bitter min wet. U is 'n man van liefde, maar u is nie 'n man van gevolge en reperkusies nie. Miskien vir ons, ek meen, u sê vir ons, julle lyk soos wit gepleisterde grafte en julle maak die buitekant skoon en die binnekant vrot en vir ons gee jy baie pak sla, maar vir al hierdie wynsuipers en dronkaards en hoereerders en wat ook al, vir hulle, jy is hulle beste vriend, jy is hulle pel. So jy staan aan die kant van liefde, genade, maar jy staan definitief nie aan die kant van die wet nie. So hoe werk dit? Hoe werk hierdie goed? Waarheid. Hierdie is waarheid wat ons praat. Hierdie vrou is betrap. Sy is in die moeilikheid. Sy moet gestenig word volgens die wet. Wat sê u? Nou dit het hulle gesê, en hierdie is 'n kritiese gedeelte van hierdie teks. Dit het hulle gesê om hom te toets, sodat hulle iets kon hê waarvan hulle hom kon aankla. Julle, kan jy dink jy gebruik iemand anders om iemand anders te betrap, om iemand anders in 'n stryk te kry of wat ook al? Dis ongenaakbaar. Hulle voel niks. Sien jy die vriendelikheid? Beleef jy die vriendelikheid? Niks, ek beleef niks daarvan nie. Niks nie. So, wat ek vir julle wil wys is, ek het so 'n bietjie aan 'n skematiese voorstelling gewerk. Die eerste ene bo is net vriendelikheid en kindness, en dit sien jy, dit gaan jy nou begin beleef by Jesus, hierdie vriendelikheid, hierdie goedertierendheid, hierdie kindness, hierdie fit for use, en dan aan die ander kant sien jy die wreedheid van die fariseërs. Hierdie ongelooflike wreedheid. So, kyk wat doen Jesus, en nou hier is nou 'n paar belangrike woorde in hierdie teks. Hy sê maar Jesus het afgebuk. Nou hierdie 'n rabbi of 'n man, nog minder 'n man of 'n rabbi in daai geval, buig af, buk af, kom op die vlak van 'n vrou. Ek meen, 'n vrou is daar. In daai kultuur is 'n vrou niks werd nie. Sy het geen sê nie. Die kinders wat 12 en ouer is, het baie groter sê as wat die vrouens het. Hy het afgebuk en met sy vinger op die grond geskryf. So, weer terug na ons skematiese voorstelling toe. Daai woordjie afgebuk is die woordjie kiptou. Kiptou. En ons gaan nou sien die dieper betekenis daarvan. Maar die feit dat hy met sy vinger op die grond geskryf het, nou daar's baie verskillende benaderings en idees van wat hy op die grond geskryf het. Het hy die 10 gebooie uitgeskryf, het hy hulle sonde uitgeskryf, wat het hy geskryf? Maar kan julle onthou wat het God gedoen in Eksodus 31 toe hy vir hulle die wet gegee het? Met wat het hy op daai klipplate geskryf? Met sy vinger. Dis die mooiste beeld.
So, wat hy eintlik hier vir hulle probeer sê is, ouens, julle verstaan nie, ek was daar, toe ons met ons vinger in die klipplate geskryf het, ons was daar. Julle kan my niks vertel van die wet nie. Die wet was nooit bedoel om iemand te betrap nie. Die wet was vir 'n volk wat so geïndoktrineer was na jare van slawerny, net om vir hulle 'n beeld te gee van beskerming. Die wet moet beskerm, die wet moet jou veilig bewaar, die wet moet jou vashou. Die wet is nie daar om vir jou uit te wys en vinger te wys en te betrap nie. Die wet moet jou help. Dis hoekom die wet daar is. So, moenie met my kom praat oor die wet nie. Julle het nie 'n idee van die wet nie. Julle gebruik die wet soos dit julle pas. Dit is 'n verskrik, jy sien net weer eens die wreedheid. Ons lees verder, vers 7. Toe hulle egter volhou met hulle vrae aan hom, het hy regop gekom. So hierdie is belangrike woorde. Anhou keptou. Jy kan gaan na die volgende slide toe. So aan hierdie kant buik hy af en hy's by die vrou. Aan hierdie kant neem hy weer sy posisie op en hy neem sy autoriteit op en hy staan regop. Hy praat met hulle. Ons sal nou kyk na die verskillende betekenisse daarvan. Okay, toe gaan hulle aan vers 7 hy sê, toe hulle egter volhou het met hulle vrae aan hom, het hy regop gekom en vir hulle gesê, laat die een wat sonder sonde is, eerste 'n klip na haar toe gooi. Nou, weer eens, hulle het vir die Torah, die eerste 5 boeke van die Ou Testament, het hulle 'n Talmud ontwikkel. Nou, 'n Talmud was die teologie, dit is so 'n bietjie baie dinge, was die teologie gewees van hoe jy byvoorbeeld steniging moet implementeer. So, steniging, ag ja, ek het nou daai klein klippie, ek het nou een van daai wit klippies, daar so buurman langs ons met sulke nice wit klippies daar op Eiserfontein. Ek het een van sy wit klippies, ek gaan die wit klippie terugsit en hierdie een het ek gesteel by die Here. Hy was hier by die see gewees, so ek sal hom ook terugsit. Maar ek het altyd, for some other reason, dink ek altyd is daai wit klippies, nê. Hulle het so almal gestaan, is soos 'n 4 peloton, ons almal staan, ons 10 manne staan hier en dan is daai vrou daar en dan gooi ons vir hom daai wit klippies, nê. Nou ek kan nie dink hoe lank gaan dit vat nie. Dis 'n storie en 'n half, maar toe ek nou die Talmud gaan lees oor die steniging, toe sien ek daar's definitiewe vereistes, spesifikasies hoe die steniging moet plaasvind. Jy moet 'n gat grou wat eintlik so groot is soos die persoon, daai persoon moet nou kan staan in daai gat, 2 keer die lengte van daai persoon. So as die vrou 5 voet was die gat 10 voet en dan was dit amper die eerste klip wat daar wat erge wonde sou maak. Wat eintlik maar dood sou beteken het, alreeds. Ek meen as jy, en ek dink die klippe was selfs nog groter, jy weet, as ek aan my pel nou sê, okay, hier gat sy, nee, jy weet, en jy gooi daai ding in hierdie sloot of in hierdie gat af, sy's lights out met die eerste shot, en dan is dit maar net, dis net nog so 2 of 3 klippe, dan is dit verby. Dit was steniging. Ek en jy lees hierdie ding en ons romantiseer dit tot 'n mate. Dis vir ons nie so, en ek meen sy is egter 'n losvrou man, sy is eintlik 'n losvrou ook, en so sy verdien het, want die wet het gesê sy verdien het, en jy sit dalk hier vandag, en jou oorspel is nie jou issue nie, maar daar's ander goed waarvoor jy gestenig moet word, jy weet, so, en nou sê Jesus hier vir hulle, hy sê, luister hier, as enige van julle geen sonde het nie, gooi julle die eerste klip. Wie is die enigste een wat daar staan, wat die klip kan gooi? Net Jesus. Net hy kan die klip gooi, niemand anders kan die klip gooi nie. En dan sien ons 'n interessante ding, ekskuus, waar het ek nou geëindig hier? Oei, waar is ons nou? Toe hulle egter volhou, ekskuus julle, ek is ons nou heeltemal met hierdie goeters beding is, maar okay. Hy het weer afgebuk en op die grond geskryf, hy het weer op die grond geskryf, die wat dit gehoor het een vir een, en hierdie is baie nice, nee, die wat dit gehoor het een vir een van die oudste af weggegaan. Nou, hierdie is vir my so goed. Die jonger ouens het nog nie durf gehad, nee. Hulle het nog gedink, ons gaan hierdie ou vandag vasvat.
Hulle is onervare, hulle weet. Hulle het nog nie baie met Jesus te doen gehad nie. Maar die ouer manne het nou al gesien, luister jy speel nie met hierdie ou nie. Nee? En hulle het besef, hier gaan ons pak slaag kry vandag. Nie een van ons kan 'n klip gooi nie. Almal van ons het sonde. Jy praat nie uit nie, jy praat nie uit nie. Ons is soos daai manne met die korrupsie in die goeters, nê? Ons praat net nie uit nie. Jy weet, ons hierdie is 'n pact, hierdie is die manne wat saam gaan jag en goeters. So en hulle stap een vir een al weg, maar die jongstes is nog hulle het nog nie so baie dinge teen hulle naam nie. Almal weet nog nie baie van hulle goeters af nie. En hulle is bereid, maar hulle toe nou op die einde van die dag, vers 9, net hy het oorgebly en die vrou daar in die middel. Dis vir my die mooiste beeld, as almal jou gelos het, en niemand meer in jou belang stel nie, en niemand nie meer lus is om 'n pad met jou te stap nie, raai wie bly oor? Net Jesus. Net Jesus, dis die mooiste beeld vir my. Jesus het toe regop gekom en vir haar gevra, vrou, waar is hulle? Het niemand jou veroordeel nie? Sy antwoord, niemand nie, meneer. Jesus sê toe vir haar, raai wat? Ek veroordeel jou ook nie. Nou hiermee het van ons 'n issue. Wat? En hulle het tog, hier moet iets gebeur hier. Nee? Jesus verstaan vriendelikheid, maar nou, die kruks van hierdie hele ding, hier is die crescendo, hier is die climax, is hierdie teks, hierdie laaste een, vers 11. Gaan en moet van nou af nie meer sondig nie. So hy doen twee goeters, hy buk af, en hy tel op, en hy buk af, en hy tel, en ek weet nie hoeveel keer doen hy dit nie, met elkeen van ons. Dit is so mooi beeld. Kom ek wil dit net vir julle sommer die skema net klaarmaak, want ek dink dit gaan vir ons lekker konteks gee, en dan gaan ons klaarmaak. So, vriendelikheid gaan oor daai woordjie kiptou, beteken eintlik dien. Dis die woordjie dien, ek dien jou. Dis my ingesteldheid van vriendelikheid, ek dien jou. Die woordjie om regop te kom, is die woordjie anakepto, dit beteken ophef of herstel. So ek dien jou, ek herstel jou, ek hef jou op. Dis waaroor dit gaan. As jy jouself wil afvra, as jy 'n vriendelike persoon, nie hoe groot jou smile nie, nie hoeveel mense se name ken jy in hierdie kerk nie, nie hoe lekker druk jy hand daar voor by die deur en gee mense drukkies nie, niks van dit nie. Hoe vriendelik is jy ten opsigte van tel mense op, herstel hulle, stap 'n pad met hulle. Julle, dis baie moeilik. Dis hoekom, ek meen, weet julle hoekom wil ons eintlik glad nie betrokke raak nie? Ek hoor nou hoe, die laaste 2 weke, Philip met sy omgekeerde sielkinde, moenie betrokke raak by die klein groepe nie, dit is nie lekker nie. Jy weet, moenie betrokke raak by die klank nie, dit is moeilik en messy en ingewikkeld, moenie. Ons is nie vriendelik nie. Dis al wat dit eintlik is. Ek wil nou nie vir julle sê, julle is 'n klomp ongeskikte mense nie, maar eintlik net Philip. maar julle, dit gaan iets van jou, toe sy nou sê, ag weet jy, dis eintlik maklik, toe wil ek eintlik net opstaan en sê, dis glad nie maklik nie, dis vrek moeilik. Dan gaan van jou verwag word om 7 uur op 'n Sondagoggend hiernatoe te kom en klank te doen. Maar jy doen dit mos nie, vir wie doen jy dit? Jy moet mense hier probeer optel, wat moet hoor, wat moet luister, wat moet sien hier op hierdie skerm. Jy moet hulle optel, jy moet hulle dien. Dis vriendelik, jy's vriendelik. Dis wat dit is. So, die enigste manier hoe jy jou vriendelikheid kan wys is nie, yes, nice, hoe gaan dit, ek's Paul. Ons almal kan dit doen, julle. Tot die ou wat die botste, grootste introvert is, kan dit op 'n manier manage, nee. Dis 'n heeltemal 'n ander ballgame om te sê, okay, ek wil betrokke raak in 'n klein groep, want dan moet jy nou ewe skielik jou vriendelikheidsspier begin oefen. Dis 'n heel ander storie. Dis 'n heel ander storie, en ek weet daar's nie baie spiere wat ek nou vir julle gewys het nie, maar wat ook al. Kan julle die 2 groot goed onthou? Moses kom met die wet, Jesus kom met waarheid en genade, en hierdie is so, ons het sy heerlikheid aanskou, soos die heerlikheid van die Seun, vol genade en waarheid. Vriendelikheid, julle, is slap bang die balans van daai 2.
slap bang die balans van daai twee. Want, jy kan sommer gaan, ek het nou baie pyltjies in, maar jy sal sien, ek raak nou baie kreatief. Jy kan sommer net so saam met my gaan. Dis waar vriendelikheid staan. En kom ons gaan kyk as jy net aan die kant van waarheid staan, want hier's baie mense wat die waarheid beet het, né? Ek meen jy die waarheid beet, hoor. Waarheid is geneig om ons veroordelend te maak. Maar as jy waarheid een kant toe skuif en jy is net by genade, het genade die vermoë om ons te laat goedkeur en ons te laat aanvaar. Ek aanvaar jou net soos jy is. Jy hoef nie te verander nie. Moenie worry nie, ons gaan niks aanspreek. Jy kan na die volgende een toe gaan, hoor. Dit spreek weer niks aan nie. Dit laat jou goedkeur. Jy leef met 'n, ag is okay, jy weet, dit het nou maar gebeur en ons kan nou maar saam gaan, ons kan nie, luister jy, dit is soos om vir mense wat regtig op pad is na die afgrond toe te sê, lekker vlieg, né? Hulle het nie 'n parachute nie, hulle het niks nie. Hulle het nie 'n tou, bungee jumping, dis niks nie, hulle gaan daar afval. Hulle gaan alles breek. Maar ons het baie keer nie 'n probleem of hulle te sê, jy gaan val, jy gaan jou nek breek, jy gaan elke rugwervel breek nie. Ons het nie 'n probleem daarmee. Die probleem met hierdie ding is, jy moet 'n ou nie net vat nie. Jy moet nou hom optel en nou moet jy hom saam met jou dra. Jy moet saam met hom 'n pad stap. Dis vriendelikheid. Julle die vereiste wat vriendelikheid aan ons stel is enorm. Weet jy waar moet jy dit begin oefen in jou huwelik? Begin dit oefen in jou huwelik, want hier, luister jy. Dat is moeilik. Nee, nie met my vrou nie, maar ek meen ek het al gehoor van julle ouens se vrouens, né? Nee, is lekker hoor. Nee, ek speel net. Ek praat nonsens, Natasha, onthou. So jy kies vandag waar jy wil leef. Jy leef of in die sirkel van net genade en jy keer goed. Jy leef net in die sirkel van waarheid en jy veroordeel, want dis die mens wat jy word, en jy word 'n wrede mens. Want om goed te keer is net so wreed soos om te veroordeel. Of jy kies om in 'n gees van vriendelikheid te lewe. Ek gaan my hande vuil maak, ek gaan my handskoentjies aantrek, gaan my voorskoot aantrek, ek gaan begin inspring. Dis wat ek gaan doen. Dan kan jy werklik begin sê, Jesus, luister, hierdie ou is vriendelik. Hierdie vrou is 'n vriendelike mens. Julle nou, hier's wat ek dink Jesus die beste kon reg kry. Hy het haar geskei van haar sonde. Yes. Hoe kry jy dit reg? Hoe sien jy iemand apart van hulle sonde? Jy kyk na iemand, jy sien die mens in die beeld van Christus geskape en jy kry dit reg om hy onderskeid te tref. Sê hierdie gaan my nie 'n opinie oor jou laat vorm nie. Jy het soveel potensiaal, die Here het so 'n plan met jou lewe. Hy gaan so 'n pad met jou stap. Né? Ons word die heeltyd herinner aan mense, aan ons eie sonde. Dis hoekom dit vir ons so partykeer moeilik is, want ons is self in hierdie ding gewikkel. So, hy het nie net haar geskei van haar sonde nie, hy het jou geskei van jou sonde. Dis vir my die most amazing, Jesus wat aan die kruis vir my hang, en hy sterf nie net vir verlede sondes en hede sondes nie, hy sterf ook vir toekomstige sondes. Wie van julle kan die eerste klip gooi vandag? Is daar enige een? Is daar enige een van julle? Nie enkele een van julle, daar is net een wat nie die klip kan gooi nie. Dis Jesus. Jy het nie net Jesus nodig gehad by jou bekering nie, jy het Jesus elke liewe dag nodig van jou lewe. Dis hoe dit werk, julle. Dis ons verhouding met Jesus, dis hoekom ons in 'n verhouding staan. Ons staan nie in 'n kontrak nie, is nie 'n ooreenkoms nie. Ons staan in 'n verhouding, en ons het hierdie verhouding baie nodig. Kom ek sluit af, laaste teks, Romeine 2 vers 4. Of verag jy die rykdom van sy goedertierendheid en verdraagsaamheid en lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat dit is die goedertierendheid van God wat jou tot bekering wil lei nie. Weet julle, hoe gaan julle hierdie omgewing wen vir die Here? Vriendelikheid. Die gees van vriendelikheid. En moenie dink is maklik nie. Maar dis hoekom hy sê, dis 'n vrug van die gees. Dis nie 'n vrug van 'n mens nie.
ons moet bid dat die Here ons hierdie vrug van vriendelikheid sal gee. Kan ek vir julle bid? Ek wil graag vir julle seën. Kom ons bid saam. Here, hierdie was 'n fantastiese uur en 'n bietjie wat ons tyd saam kon spandeer. Ons eer U vir U goedheid en U guns. Here, op hierdie gemeente, as ek dink net die spontaniteit, ek hoor van iemand wat oorlede is, en iemand wat genees is, en iemand wat verjaar het, en iemand wat gaan trou, en alles word gevier, alles word in een mandjie ingegooi, Here. Dan dink ek, dit is werklik community, Here. Dankie dat ons lewens met mekaar kan deel, Here, maar ook die meer uitdagende gedeeltes van ons, van hierdie woord wat U vir ons gee. Soos byvoorbeeld om vriendelik te wees soos U. Here, ons weet ons kan nie vriendelik wees in ons eie krag nie. Ons weet ons kan nie mense bereik met ons mooi woorde en ons oorredende debatte en goed nie. Ons wen mense deur ons omgee, ons dienende harte en die feit dat ons hulle red en hulle help in die naam van die Here. Ons kan dit glad nie op ons eie doen, die Here. Ons is afhanklik van U en ek wil vandag net kom. Ek wil hierdie gemeente kom seën, Here, ook elke cupcake wat ons nou gaan eet, elke liewe gesprek wat gevoer gaan word. Help ons om mekaar aan te spoor tot goeie werke en liefde in Jesus se naam. Amen. Dankie julle, dit was baie lekker. Kan ek wil net van my kant af sê, verskriklik dankie vir julle liefde, hoor. Julle behandel ons soos konings as ons hier is en ons waardeer dit so baie. Dankie julle, seën vir julle.